Hierdie is iets wat ek eers baie baie laat in my lewe agtergekom het. 'n Aanname is wanneer jy 'n antwoord gee op 'n vraag wat jy nooit gevra het nie. Jy vra nie, jy maak self die antwoord op. Hy sal seker betaal. Sy weet seker hoe ek voel. Die kontrak behoort reg te wees. Gewoonlik is dit nie. En hulle sal my seker laat weet of dit sal seker uitwerk. Seker is 'n gevaarlike woord, want nou begin jy besluite neem op grond van iets wat nooit bevestig is nie. Dis soos om 'n geweer in 'n donker kamer af te vuur en dan te hoop daar's niks voor jou nie. Ons dink gewoonlik ons grootste foute kom omdat ons nie genoeg weet nie. Nee, ongelukkig nie. Baie van ons grootste foute gebeur omdat ons gedink het ons weet. Die Openbaring is wel: as jy nie weet nie, is jy versigtig. Maar as jy verkeerdelik dink jy weet, tree jy met 'n selfvertroue op. 'n Verkeerde antwoord met selfvertroue is baie gevaarliker as om te erken jy weet nie. En daarom, vra meer, bevestig, lees, luister en kry dit op skrif. Daai is baie belangrik. Moenie die oop spasies met jou eie storie invul nie, want 'n aanname is niks anders as 'n leuen wat jy vir jouself vertel tot die werklikheid jou reg help nie. En daai werklikheid stuur gewoonlik 'n vet rekening saam. En onthou hierdie woorde: There is only one way en dis 'n yippie-ki-yay. Cheers.